En baie welkom aan al ons kruiskyk kykers. Dit is vir my werklik 'n voorreg om hier te kan bedien en vandag wil ek met u praat oor 'n baie besonderse gebeurtenis wat plaasgevind het in die lewe van Jesus. Nou gister die 13de Mei het ons Hemelvaart gevier. Ons het dit herdenk en uh, ek wil met u oor daardie onderwerp gesels. Uh, ek het nog nie baie boodskappe oor dit gehoor nie, maar Uh toe ek nou bietjie ingaan op hierdie onderwerp, sien ek watter dinamiese werking en resultate dit tot gevolg gehad in hierdie aarde in die hemelvaart van Jesus Christus. Uh ek hou daarvan uh ek weet baie mense verwys na die volmaakte afgehandelde werk van die kruis. Ek het geen probleem daarmee nie want die kruis was absoluut 'n skeidingspunt en 'n oomblik uh waar baie van die ou dinge Uh, afgesny was, vervul was en afgehandel was en 'n nuwe lewe begin het en veral met die opstanding van Jesus Christus. Ek verkies net om te verwys na die afgehandelde werk van Jesus Christus, want die hemelvaart is deel van sy werk wat afgehandel moet word. En intedeel, as ons die die Bybel reg verstaan en reg lees, dan is die werk van Christus word nou nog voortgesit. Is nog nooit werklik afgehandel nie. Eh uh, dit gaan ewigdurend voort. Maar kom ek wys net gou vir jy 'n paar skrifte oor die hemelvaart. En in Markus 16 vers 19 sê die Bybel: Nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God. Lukas 24:49 sê: "Kyk, ek stuur die belofte van my Vader, dis Jesus wat hier praat op julle. Maar julle moet in die stad Jerusalem bly totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. En hy het hulle uitgelei tot by Betanië en hy het sy hande opgehef en hulle geseën. En terwyl hy hulle seën, het hy van hulle geskei en is in die hemel opgeneem. Handelinge 1:9 En nadat hy dit gesê het, hulle met hulle gepraat het. Ek dink dis waar hy gesê het, eh uh, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. As hy s'hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Johannes 20 vers 17. Kom Maria ontmoet vir Jesus nadat hy uit die graf uit opgestaan het. En Jesus sê vir haar: Raak my nie aan nie want ek het nog nie opgevaar na my vader nie maar gaan na my broeders en sê vir hulle ek vaar op na my vader en hele vader en my God en hele God watter dinamiese woorde is dit nie wat Jesus hier praat nie en hy vra die versekering sê gee vir haar sê gaan na my broeders toe en sê vir hulle ek vaar op na my vader en dis hele vader ook Na my God en dis hele God ook nou. In die hemelvaart is daar iets wat saamkom, 'n verbinding wat plaasvind dat Jesus se Vader word nou ons Vader ook. Jesus se God word nou ook ons God. Is dit nie wonderlik nie? Daardie geestelike verbinding wat plaasvind in koppeling wat Ek met my verstand, menslike wese verstand nie kan begryp nie. Dis iets wat die Heilige Gees in my moet verduidelik en moet oopmaak. Hoekom is die hemelfaart belangrik? Ek gaan vir u 'n paar skrifte gee en net 'n paar verduidelikings, want ek ek was self verbaas toe ek al hierdie goed lees en ek besef dat die hemelfaart beteken die einde van Jesus se bediening op aarde. Wat begin het in die krib in Bethlehem eindig met sy terugkeer na die hemel waar hy weer sy hemelse heerlikheid opneem waarvandaan hy uitgestuur was en waar hy nou weer kan begin regeer. Die hemelvaart sê sy werk op aarde was suksesvol. In sy hoëpriesterlike gebed in Johannes wat opgeteken is in Johannes 17 Bata hierdie woorde en hy praat met sy vader. En hy sê in die 4de vers: Ek het u verheerlik op die aarde. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. Kyk mense, daar is baie maniere wat jy God kan verheerlik. Jy kan hom loof, jy kan hom prys. Maar daar's een beste manier om God te verheerlik op hierdie aarde, is om die werk wat hy jou gegee het om dit te volbring. So ek wil jou aanmoedig. In watter area God jou aangestel het in die, in die, op hierdie aarde en in sy koninkryk, daar is verskillende areas in en, en ek praat nou nie van 'n bediening wat jy as pastoor moet aflei nie. Ek sê daar is dinge wat jy in hierdie aarde moet doen waarvoor God jou laat gebore word het, wat die Here jou bedraat het voor. En al wat hy vra is, jy sal my verheerlik. As u daardie werk wat ek jou voorgeroep het en aangestel het, sal volbring. Die hemelvaart bevestig dat God, die Vader, Jesus verhoog het en hom verhef het. Hom as hoof van die liggaam aangestel het en hom 'n naam gegee het wat bo kant elke ander naam is. Efesiërs 1, ek gaan nie die hele gedeelte vir u lees nie. Maar hy sê ons moet uh die gees van wysheid en uh openbaring kennis en openbaring van hom of openbaring en kennis van hom moet kry en ons moet die uitnemende grootheid van sy krag beleef en ken nou wat na ons toe is wat hy gewerk het in Christus Jesus toe hy hom uit die dood uit opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand 'n posisie van eer en autoriteit in die hemele. Daar was 'n krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Maar daar was nog 'n ander krag, uitnemende krag, sê die Bybel, wat Jesus uit die dood uit laat opstaan het. En daardie selfde uitnemende grootheid van krag het hom laat opvaar na die hemel waar hy sy posisie van eer en outoriteit aan die regterande van sy Vader ingeneem het en van uit daardie posisie regeer hy nou. En nou kom die Bybel en hy sê ons is saam met hom opgewek en hierdie krag wat hom sy hemelvaart laat plas, want dit is ook in ons in ons gees geplaas want ons is saam met hom laat sit in hemelse plekke. So ons geestelike adres is per adres Jesus Christus aan die regterhand van die Vader die hemelvaart het dit moontlik gemaak dat ons sit in daardie posisie saam met hom van eer en autoriteit. En al wat ons moet doen is om te leer Hoe om vanuit daardie posisie te funksioneer en nie vanuit ons posisie van nederlaag en van negatiewe dinge op hierdie aarde nie. Dis hoekom die duiwel graag wil hê jy moet al die nuus kyk, al die nuus lees en al die slegte dinge hoor en ook saamgesels en saam praat en hierdie een is so en daardie leiër is so. Ek wil vir u sê kom weg van daardie goed af en begin u posisie te verstaan wat u in Christus het aan die regterhand van God want die hemelvaart van Jesus Christus het dit vir jou moontlik gemaak en ons kan uit daardie posisie uitfunksioneer in die naam van Jesus Christus. Want hoe hy Christus daar plaas, het hy hom gesit as bo kant alle owerheid. Luister, dis waar ek ook sit. Alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. Hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee. Volgens 2 vers 9 daarom het God hom ook uitermate verhoog omdat hy homself verneeder het tot die dood van die kruis as hy nie net deur God opgewek deur die Heilige Gees uit die graf uit nie maar God het hom verhoog in sy hemelvaart en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is en ons het die reg om hierdie naam te gebruik sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel, die wat op die aarde en die wat onder die aarde is en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van die Vader. Die hemelvaart het dit moontlik gemaak dat hy 'n naam gekry het bo kant elke ander name. En toe Petrus daardie lamman by die skone poorte oprig en hulle vra vir hom: "Hoe het jy dit gedoen?" Hy sê: "Dis nie my krag nie, dis in die naam die naam van Jesus Christus wat ek dit wat dit gebeur het om hom op te wek. Kom ons leer om uit ons posisie van eer en autoriteit in die naam van Jesus te begin optree en te verklaar en te sê want uit ons mond uit moet woorde begin kom wat stig en wat seën en wat skep en wat tot stand bring in die naam van Jesus Christus. Die Hemelvaart skuyf die platform reg vir sy wederkoms. Handelinge 1 vers 11. Terwyl hulle nog soop na die hemel kyk en die 9de vers sê hy is opgeneem in 'n wolk van hulle is hy is, is hy geskei. Toe kom daar 'n engel of twee manne in wit klere by hulle wat sê Galiléese manne waarom staan julle en kyk na die hemel hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het ek glo met my hele hart aan die wederkoms en die terugkeer van Jesus Christus na hierdie aarde toe want hierdie twee wit twee manne in wit klere het dit kom verklaar bevestig aan ons net soos hy opgeneem is in die hemel so sal hy terugkom na ons toe. Openbaring 1:7 sê, kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien. Nog 'n resultaat, kragtige resultaat van die hemelvaart is, nou kan die Heilige Gees uitgestoort word. Want Jesus sê in Johannes 16:7, ek sê julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie sal die trooster nie na julle kom nie maar as ek weggaan sal ek hom na julle stuur Johannes 14 vers 16 ek sal die vader bid want daarom ry hy sê wanneer ek daar in die hemel kom die eerste ding wat ek sal doen ek sal my vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid die gees van die waarheid Maar die wêreld nie kan ontvang nie omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom omdat hy by julle en in julle sal wees. Ek sal my Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee. Hierdie woord ander trooster beteken dat een iemand van dieselfde gehalte as wat ek is, Jesus, wat presies dieselfde dinge sal doen wat ek sou gedoen het as ek persoonlik teenwoordig in jou lewe was is dit nie fenomenaal wonderbaarlik nie dis wie die Heilige Gees die ander trooster is hy sê daarom net die trooster uh, klink na 'n woord wat hy me uh, net sal sê vir jou ags is doch hou maar moetewyl die duivel woed nie nee dis nie wie hy is nie hy is daar die een as plaas vervanger van Jesus Christus op hierdie aarde presies soos Jesus kom doen presies dieselfde dinge wat Jesus sou gedoen het as hy teenwoordig was. Die hemelvaart het dit moontlik gemaak. Nou kan sy hemelse bediening as hoëpriester en as apostel en middelaar van die nuwe verbond beslag vind. Hy sê Hebreërs 3 vers 1 sê daarom heilige broeders, deelgenote van die hemelse roeping, let op die apostel en hoëpriester van ons belydenis Christus Jesus. Die hemelvaart maak dat ons dieselfdewerke en groterwerke kan doen as wat Jesus gedoen het. Johannes 14 vers 12. Kyk, mense, ek dink dis dinamies wat wat die hemelvaart tot stand gebring het in ons lewe. Hy sê Jesus sê vir waar vir waar, ek sê vir julle. Wie aan my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen en hy sal groterwerke doen as dit omdat ek na my Vader gaan. En wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen sodat die Vader en die Seun verheerlik kan word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Hierdie woord vra beteken om jou eis in te sit soos wat jy as jy 'n uh, versekerings op jou huisout het en daar 'n inbraak en word goed gesteel. Dan weet jy jy het 'n eis wat jy kan insit jy moet net die papierwerk voltooi jy het versekerings klaar uitgeneem alles is in plek en hulle gaan uitbetaal en dis presies wat hierdie woord vra beteken jy weet wat is jou wettiese reg in Christus Jesus en jy noem daardie reg in die naam van Jesus Christus en Jesus sê ek sal dit doen want ek soek 'n geleentheid sodat my Vader in my verheerlik kan word so al wat jy moet doen is sit jou eis in vra en jy sal groter werke doen dieselfde werke en nog groter omdat ek na my vader gaan dis wat die hemelvaart tot stand gebring het in ons lewe hier is nou 'n baie insiggewende iets en daarmee wil ek afsluit sy hemelvaart vestig die vyfvoudige bediening op die aarde sy hemelvaart Ons noem die vyfvoudige bediening kom ek vol staan daarby. Efesiërs 4 vers 8. Daarom sê hy: Toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevange geneem en gawes aan die mense gegee. Gawes toe hy opgevaar het, toe hy opvaar in sy hemelvaart, toe gee hy gawes aan die mense, aan ons. En hierdie Woordgawe is die Griekse woord domma wat beteken die uh kwaliteit of die karakter van hierdie geskenk van God aan ons. Uh, en nou sê ek vir te sê wat is die karakter van hierdie geskenke wat God gegee het? Uh maar dit, hy het opgevaar. Wat beteken dit anders as dat hy ook eens neergedaal het in die onderste dele van die aarde? Hy wat neergedaal het is dieselfde. Luister nou baie mooi as hy wat opgevaar het bo kant al die hemele sodat hy alles tot volheid kan bring die oomblik as hy nie opgevaar het die kon niks tot volheid bring nie maar die oomblik toe hy aankom in die hemel en sy bediening begin daar wat hy oor die aarde uitstort die heilige gees wat beweeg en en so voort en so voort se maar hy bring alles tot volheid met sy hemelvaart En nou, die karakter van hierdie geskenke. Hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. Die karakter van hierdie geskenke is dit die apostoliese werking, profetiese werking, evangelistiese werking, herderlike werking en leraarswerking wat hy gegee het met sy hemelfaar. Dis vir my een van die mees dinamiese werkinge en resultate van die hemelfaar van Jesus Christus. En wat doen hierdie geskenke aan ons? Om die heilige stoeter is vir hulle die dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus totdat ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die seun van God tot 'n volwasse man tot die mate van die volle grootte van Christus mense dit is wat God gegee het en ek wil vir julle sê dat ooit 'n tyd was wat hierdie geskenke Hierdie apostoliese profetiese evangelistiese en herders en leraars werkinge tegestaan word is dit die tyd wat ons vandag in lewe omdat die duiwel weet wat die resultate en die uitvloei gaan wees as hierdie vyf karakters van God net eenvoudig op hierdie aarde losgelaat word en sal nie net in gemeentes nie, in die besigheidswêreld, in die opvoedkundewêreld, in in die ekonomie van Suid-Afrika van hierdie wêreld wanneer hierdie vyf voudige in werking kom optimaal, gaan dinge begin gebeur. Mense gaan vol, tot volwassenheid kom. Hulle uit hulle kinderagtige skoene uitgroei tot 'n volmaakte kennis van die seun van God tot 'n volwasse man tot die mate van die volle grootte van Christus. Dit is die benchmark as ek dit so kan noem in Engels, waarna ons gaan en waarna en dit al kan alleen gebeur as hierdie vyf in werking is. Maar dit nie in werking is nie, kan niemand tot die eenheid van die geloof kom, tot die kennis van die seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus nie, dan sal ons bly kinders wat heen en weer geslinger word deur elke golf, heen en weer gedryf word deur elke wind van lering, deur die bedriegery van die mense, deur sleutel om lustiglik tot dwaling te bring. Maar terwyl ons hierdie werking aanvaar, betrag ons die waarheid in liefde. Ons groei op in Hom wat die hoof is naamlik Jesus uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg, saam verbind deur die ondersteuning wat elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde. Ek wil vir u sê waarom die God nou besig is is om sy liggaam bymekaar te kry op te bou. So u kan verwag in hierdie tyd wat ons nou leef dat ons uh, uit 'n uh, 'n uh, besoek be, be sal kry van God uit die hemel uit van apostoliese werking, profetiese werking, evangelistiese werking, herders en leraars wat losgelaat gaan word in deur God in sy koninkryk in en in sy liggaam in. Mag die Here jou ryklik seën. Ek wil hê jy moet hierdie boodskap van vandag vat. Is 'n Here, u hemelfaart het soveel dinge tot stand gebring. En as God jou roep om in die apostoliese te beweeg, gaan vir dit. Jy gaan teëstand kry, jy gaan moeilikheid maak waar jy gaan. As God jou roep om in die profetiese of as hy jou aanstel, want dit is 'n aanstelling van God om in die profetiese te beweeg, gaan voluit vir dit. Evangeliste, herders, leraars. Kom ons doen dit wat God wil hê ons moet doen. Ons rus die heiliges toe vir hulle dienswerk. God seën jou ryklik. Amen.